Goeiemôre, Dok Wert wat praat. Daar's 'n ou woordjie, wag, W-A-G. Ou kort woordjie, maar dit kan 'n lang woord word. Wag vir die vliegtuig, wag vir die trein, wag vir die bus, wag vir die besoekers om te kom kuier. Wag vir sekere dinge in jou lewe wat moet gebeur, beloftes wat jy gekry het en nou wag jy nou maar. Nou sit jy en wag want die goed moet gebeur. En nou terwyl ek aan hierdie woordjie sit en dink, wag, toe kom dit so duidelik dat die skrif vir my sê, hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die van die arende. Hulle hardloop, hulle word nie moeg nie. Hulle wandel, hulle word nie mat nie. Dis werd om op die Here te wag, want as jy op hom wag, is hy die een wat jou situasie gaan verander. Is hy die een wat jou gaan deurdra. Dis nie soos 'n mens wat wag vir iets om te gebeur in sy lewe nie. As dit by Christus kom, dan gebeur die dinge. So, as jy nou bietjie moedeloos is en dinge wil nie by mekaar kom nie en jy is nou moeg gewag, Jesus het sy eie tyd. Laat ons hom nie aanjaag nie. Jesus sal die dinge in jou lewe laat gebeur. Wag, wees net bietjie geduldig rondom dit. Herlewingsgroete.